Vader, ons eer en aanbid U, Koning van die Konings, Heere van al die Heere, groot en gedig bo al die gode, die God wat wonders doen, die God wat red, die God wat genees, die God wat beskerm, die wat voor ons goed is. En bij dit alles, waar ons in verwondering staan, een God wat ons persoonlijk elkeen liefhet. Niet omdat ons iets gedoen het wat het verdien, maar Heere, omdat die liefde is, is die bron van daar die liefde. En soos ons net ook gesing het ook, wanneer ons uit U gebore word, kinders van God word, dan kan ons self ook uit daar die bron van liefde leef. Heere, ons bid dat U vanmorgen ook hierdie woord in ons harte sal kom seën. En dank dat ons ook vir mekaar kan kom bid. U ken elkeen wat hier is, omstandigheid, Heere, U ken elkeen sy nood, U ken behoeftes en begeertes, en toch moedig U ons aan, dat is het gedurig deur met U moet communiceren, met U moet praat daaroor, ons harte aan U kan kom bekend maak, baie keer maar selfs ons seer voor U kan kom uitstort. Dank U Heere dat U kan doen ver bo wat ons kan bid of denk. Terwijl ons voor mekaar bid vanmorgen, so in die algemeen, Heere, wil ons toch ook vanmorgen besonder voor Frits kom bid. Heere, U ken sy lichaam, oor die siekte dit ook afgetakel het, en ons vertrou, Heere, dat U vir ons sal versterk en sal oprig. U het vir ons U naam gegee bo elke siekte, wat uitgeroep word oor ons as mens. Een naam tot geneesing. Heere, U het vir ons in die woord verseker van soveel beloftes, deur U wonde daar vir ons geneesing gekom. En in geloof wil ons vanmorgen uit te kom, die vraag Heere, dat U sal ontferm oor Frits en oor Werner, wat ons steeds voorbid, en ander wat hier saam met ons in die gemeente is, allemaal op die lysie is, ach Heere, U ken hulle elkeen ook by die naam, ons noem hulle gereeld vir U. Dankie dat U kan vertrou, dat U sal verder ook deerdra. Ons eer U Heere, vir waar U elkeen reeds gebring het, en ons staan in verwondering en aanbidding vir wat U gedoen het, maar ook een groot verwachting wat U nog steeds gaan doen. Baie dankie Heere vir die kostbare woord. Dankie dat U die hoorder van gebed is. Dankie vir elkeen wat hier is. U sorg, U genade wat wyd oor ons elkeen is. Al die lof, al die eer kom U toe, want daar is niemand soos U nie. Amen. 1 Korintiërs 13, ons is bezig met so hele paar boodskappe, gedagtes oor die liefde van die Heere. Kyk wat die liefde is, ons thema, wat ons by stil staan, en nou vanmorgen gaan ons weer een keer verder gaan, met tyd tot ons beskikking, en dan, as die Heere wil, volgende sondag, behoort ons nie klaar te maak met liefde nie, maar eerst met die reeks, want oor die liefde kan een mens seker nog baie sê, en miskien, ek sal sien hoe ver kom ons volgende sondag, en dan is daar nog iets daarna, want hoe meer ek oor 1 Korintiërs lees en bietjie gedagtes dat gaan, hoe meer besef ek hoe baie is daar om te sê. En een van die dinge wat ek vir Here gesê het, Here, is, Here, ek het al so baie van liefde geleer. En ek ken so baie van liefde, nie net wat skrifkennis betref nie, en die theorie rondom dit, ek het al so baie van die liefde leer ken by u en by mense ook. Maar Heere, ek wil het ook in my eie lewe beter leer ken. Dat het ook meer in my lewe sigbaar sal raak. So, dis my altyd my bekommer as ek het vanoggend het gebid saam met die kerkraad ook, die gevaar is altyd daar dat die mense kennis jou ervaring kan vooruit hardloop. Dat mense meer kennis kan hê as wat jy werklik beleef van daardie kennis. En my gebed is dat ons altyd ons kennis en ons ervaring hand in hand sal dat loop, so dat dit wat ons ken, ons belewenis sal wees. Want as daar die gap te groot raak tussen jou kennis en jou ervaring, dan trap een mens juist in die slaggat wat 1 Korintiërs 13 van praat, dan raak een mens baie keer opgeblaas, en mens raak hoogmoedig, en dit mag nie gebeur nie, want die liefde is nie so nie. So kom ons lees 1 Korintiërs 13 van vers 1, al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek een klinkende metaal of een luidende simbaal geword.
en also die gave van profetie en al die geheimenisse weet, en al die kennis en al die geloof hee, so dat ek berge kon versit en ek het nie die liefde nie, dan zou ik niks wees. En also ook al my goed uitdeel en al zou ik my lichaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan zou het my niks baat nie. Die liefde is langmoedig en vriendelijk. Die liefde is niet jaloers nie. Die liefde praat niet groot nie, is niet opgeblazen nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie. Is nie bly oor die ongerechtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer. Maar profetieën, hulle sal tot niet gaan, of talen, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Maar als die volmaakte gekom het, dan sal dit ten dele tot niet gaan. Toen ik een kind was, het ek gepraat soos een kind, gedink soos een kind, geredeneer soos een kind. Maar nou dat ik een man is, ek die dinge van een kind afgeleid. Want nou sien ons dier een spiel en een raaisel maar een dag van aangezicht tot aangezicht. Nou ken ik ten dele. Maar een dag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. En nou bly geloof, hoop, liefde. Hier die drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Dit is sover in die woord van die Here. Ons praat oor, kyk wat een liefde. En ons het gekyk, hoe word het beskryf? Gods liefde word gekenmerk door die woordkie gee. En het is een liefde wat onvoorwaardelijk is. Het is een liefde wat onophoudelijk is, ewig, dis een vrywillige liefde, want God word nie gedwing daartoe nie, dis nie een reactie van Godse kant op, dis wie hy is, God kan nie anders nie, want God is liefde, sy liefde is onbeïnvloedbaar, so niks wat ons doen, kan het laat vermeerder nie, of kan het van ons weerhou nie, ons belewenis daarvan kan weliswaar afneem, hoe ons in ons verhouding met die Here ook, dalk op daardie oomblik sou wees, dis onveranderlik, want dit so is, en nou het iemand gesê, en ek vat net gauw so vinnig saam een paar gedachten terwille van die wat vanmorgen vir eerste keer dankie is. Love is that thing which, if a church has it, it doesn't really need much else. And if it doesn't have it, whatever else it has, doesn't really matter very much. So die liefde is daar die belangrike deel van die gemeente. Die goede vraag is wat ons probeer beantwoord ook, so van twee weke terug op is, die gedachte, wat maak ek met Godse liefdesverklaring? As God sê, ek is lief vir jou, as God vir enigeen van ons sê, of ons hoor dit ernste, God loves you, of God is my lief, is lief vir my, wat moet ek daarmee maak? Wat indruk maak het, wat verandering maak het, wat impak kan het hê? Want ek het al met mense te doen gekry. Wat as jy vir hulle sê, in Afrikaans of in Afrikaans is, of in Engels is, en jy sê vir hulle, God is lief vir jou, dan sê vir jou, so wat? Het al gebeur. Dus as ons mense net so ongeërgd is, nou, wat een verskil maak dit nou? Nou as ek nou vanmorgen vir jou sou sê, effektieve persoon sou noem vanmorgen, en ek sê, oom so en so het gesê, hy is baie lief vir julle. Ek wil julle groete stuur, en julle ken nie een vir oom Fanie nie. Gaan het indruk maak op julle? Julle gaan ook vir my sê, so wat, ne? En ek dink dit is baie mense se probleem, as jy met hulle praat oor God, en vir hulle sê, God is lief vir jou, dan is dit net so goed, ek sê vir hulle oom Fanie stuur groete. Want hulle weet nie, cooking club wie dit is nie. Daarom is mense baie keer ongeërg. Maar as God vir my en vir jou sê, en ons sê, ons is kinders van die Here, ons ken hom, en hy sê, ek is lief vir jou, dan moet ek mos inpak hê. Dan moet hom ons een of ander effect in my lewe uitwerking wees rondom dit. So, net soos met enige ander liefdesverklaring, waarom ons vir mekaar sê, binnen die huwelik, binnen verhoudings, gedurig vir mekaar sê, kinders vir die ouers, ouers vir die kinders, man toe vir vrou, vrou toe vir man, of waar ook al, ons sê vir mekaar, ons is lief vir mekaar. Want dit het een impak, dit maak een verskil. En dis hoekom ons het moet hoor, en het moet mekaar sê, want het openbaar, dit is een van die eerste dinge, wat het oorgepraat, het openbaar sy wese wie hy is, God is liefde, en God is die bron van liefde, dit is die eerste ding wat ons geleer het. God is lief vir my, dit leer my wie en hoe hy is. Die tweede ding wat het oorgepraat het was, dit gee sin en betekenis aan die lewe, want dan besef ek as daar iemand is, soos God, die groot en gedigte, die almachtige, die God van hemel en aarde, is hy vir my en jou sê, ek is lief vir jou, en ek is lief vir jou op 'n persoonlike wyse,
ewige wijze, onvoorwaardelijke wijze, vrijwillig lief vir jou, dan geeft het mij zin. Dit geeft waarde aan wie ik is. Want ik besef, ik is niet net zomaar iemand, ik is niet een nommer ergens. Ik is iemand op wie God sy liefde concentreert. So God het ons uitverkies om heilig en zonder gebrek voor om in liefde te wees. Die derde gedachte wat we gepraat het was, dit skep vertrouwen om te weten aan wie je behoort, om te gloeien en te vertrouwen dat iemand jou lief het, skep vertrouwen in daardie persoon. Dit geeft sekuriteit, geborgenheid, vrede en het skep ook die basis vir geloof. En ek dink dis die groot rede waarom baie kinders van die Here, dit was een ongeloof lewe. Hoekom baie kinders van die Here in vrees en in angst lewe? Want hulle glo nie regtig dat God hulle lief het nie. Hulle glo nie werkelijk hoe God hulle lief het nie. Hulle verstaan nie werkelijk dat God hulle lief het nie en hulle self ook nie op die punt waar hulle werkelijk kan sê, ek is lief vir die Here. So, liefde vorm die basis, vorm die grondslag vir liefdesverhouding. Is daar nie? Liefde is nie, kan daar nie 'n verhouding wees nie. Om te weet dat God my lief het, verdryf vrees, kommer en angst uit my gedagtes, want hy sê ook vir ons wat en wie sal ons skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is. Die vierde gedagte wat oor gesels het, was dit openbaar ook aan wie ons behoort, met wie ons associeer en met wie God associeer. As die Here in die openbaar en as ons vanmôre in die Bybel lees en ons waar ook al een woord hoor dat God vir ons lief het, dan is het ons in die openbaar. Nou is God in die openbaar vir jou en vir my sê, ek is lief vir jou. Het dit impact of woord impact hee? Verseker. Ek vir my vrou of my vrou vir my in die openbaar sê wat sy van my dink en hoe sy oor my voel, dan laat het my speciaal voel. Het laat haar speciaal voel, want sy, ek is nie skaam daarvoor. So dit is dieselfde gedachte wat ons hier met die gedeel het ook. Dit bevestig een verhouding. God is nie skaam om ons sy kinders te noem nie. Kyk wat een groot liefde die Vader bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Dit gee en bevestig my identiteit. Soos Engels sê, it gives us a sense of belonging. En dan Hebreërs 2 vers 11 is ook baie belangrik in hierdie opsig, want hy wat heilig gemaakt, sowel as hulle wat geheilig word, is allemaal uiteen. Om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Jesus verwys na sy kinders. Mense wat met hom associeer, verwys hy as sy broeder. Broederliefde, wat daar ook is. So, ons weet, dat is oorgegaan het in die lewe, sê die woord, dit word ook een bewys, dat ons uit God gebore is, as ons lief het. Want hy sê in Johannes hoofstuk 3 vers 14, ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, as ons die broeders lief het, as ons mekaar lief het. Goed, dit was die eerste klompie gedagtes wees, en vanoggend, so 'n bietjie verder ons gaan, as God vir ons sê, ek is lief vir jou, en hoe hy ons lief het, dan plaas het ook vir ons onder 'n nuwe beginsel, waar volgens ons moet lewe. Dit word 'n wederkerigheid. Want word God sê van sy kant af, dat hy vir ons lief het, en omdat hy ons lief het, gee vir ons daar liefde ook in ons harte, so dat ons om terug kan lief het. En dis wat die toets kom vir ons liefde. As ons om lief het, sê hy, sal julle my gebooie bewaar. En my gebooie, my beginsels is nie swaar nie. Want die geef vir ons saam met het ook nog die instaanstelling. Maar nou sê vir ons in Johannes 4 vers 11, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te. Dis, asof die Here in hierdie gedeelte vir ons sê, dis vanselfsprekend. Dis een natuurlijke reaksie, dis een natuurlijke uitvloeisel van die een. As ons God lief het, en hy het ons so lief, dan moet ons mekaar ook so kan lief hê. Want die bron van liefde is in ons midde. Die een wat ons in staat stel, die een uit wie ons lewe, gee vir ons die vermoë om daar volgens te kan lewe. Hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Dit vestig 'n gesindheid, dit vestig 'n gedragspatroon. As ek uit God gebore is, en ek het liefde in my hart ontvang, en ek lewe nie volgens liefde nie, en ek is met allemaal omtrent in vyandskap, en ek is gedurig deur op 'n oorlogspad, en ek is gedurig deur in misverstand, en gedurig deur in onder ons is betrokke, waar is die liefde, wat hierdie dinge moet bedek?
wat hierdie dinge moet teewerk. So as ons sê, en ons bely, en ons aanvaar, God het my lief, dan plaas het ons onder hierdie beginsel, hierdie gedragskode, om ook daar volgens te lewe. Dit maak ons getuies van sy liefde, dit maak ons draers van sy liefde. En dit is een van die dinge wat mense by jou gaan sien, of gaan mis, as daar liefde in jou hart is. Mense kom baie gauw achter, of daar liefde in jou leven is. Een nieuwe gebod het Jezus gesê, geef vir julle dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal allemaal weet, dat julle my disciples is, as julle liefde onder mekaar het. Ons kan hier tekstvers net sowel in die negatief ook stel. Hieraan sal die wereld weet, dat julle nie my disciples is nie, as julle nie liefde het. So hoe wil ons bekend staan? As draars van sy liefde, of draars van haat, en van kwaad, en van nijd, en van vergelding, en al die dinge? Ek wil bekend staan. En elke kind van God, word hierdie begeerte, en hierdie behoefte, hierdie verlang in sy harte, Here, ek wil bekend staan, as iemand wat lief het, soos wat u lief het. Onvoorwaardelik, en hoor wat ek vir u sê, jy gaan getoets word, jy gaan beproef word. Die Here gaan mense oor jou pad stuur, wat jou gaan toets in jou onvoorwaardelikheid van jou liefde. Die Here gaan ons toets, om die egtheid van ons liefde naar voren te brengen. En as ek baie keer sien waarvan ek nie hou nie, dan beteken ek gaan opgee en sê, ach Here nee, ek gaan toch in elk geval nooit hiermee slaag nie. Dan gaan buig ek voor die Here en ek sê, Here ek het hier gefaal. Here ek het dit nie reg gekry nie. Maar ek sal aanhou probeer, ek wil weer een geleentheid hê. Sien het as een uitdaging, sien het as een leergeleentheid, as ek misluk het in die liefde. En jy weet, miskien staan daar een of ander persoon, of een of ander iemand, nou, baie reg op in jou leven, wat jy nie meer so lekker klaarkom he, wat ek nie onvoorwaardelik en vrywillig lief het. Wat ek hier daar mense in jou leven, dis makkelijk om een liefde is, hulle jou lief het. Maar dis, nie altyd makkelijk om iemand lief te hê wat met jou verskil en baie keer vir jou aanvat oor dinge in jou leven en baie keer baie regheid is of selfs iemand wat met jou lelik is. Dit is nie altyd so makkelijk om dit dan te doen, maar is daar waar ek juist die toets wil slaag om ook in daardie situasie die liefde van die Here sigbaar te maak. Dis waar die mense gaan weet, of jy kind van God is of nie. Het mis beteken selfs, as ek misluk het, vir iemand kan sê, weet jy, ek is jammer, ek het nie nou opgetree, soos een kind van God nie, vergewe my. Dit moeilik om dit te doen. Ja. Dit is. Maar, ek wil leer van die liefde. Ek wil reg optree in my liefde. En ek gaan foute maak. Ek gaan ander probeer. Iemand gesê, dit is my hierdie mooi samenvatting, hy sê, it is in this love relationship that I become changed. My attempts at transformation without his love is futile and filled with wasted energy. You will remain feeling like you are at a distance. You will be scared of him. You will be scared to deal with the issues. You will continue to stay busy and perform for acceptance. Meanwhile, his love is waiting to set you free from battling yourself. It's time you and I learn to become our own best friends rather than our own worst enemies. You were meant to be loved and to love. God het ons geskep, uitverkies om voor hom in liefde te lewe. Liefde wees vir hom en vir alle mense, soos wat hy dit doen. Word my sesde plek, as God sê, hy is lief vir my, dit word my motivering en in staatstelling ook. Daar die vertrouwenspositie wat ons, daar die verhouding wat ek in die saam met die Here het, skep my vertrouwe en een vrymoedigheid om myself in hierdie wereld te kan handhaaf. Dit word my motivering. God is lief vir my, en ek wil mense lief hê. En omdat God my so lief het, en my raak gesien het, en vir my is van sy liefde gegee het, word dit my drijfkrag. En daarom sê Paulus, die liefde van Christus dring ons. Daar die liefde wat God jou lief het, word jou en my motivering, word jou en my drijfkrag in staatstelling, om ook te kan lief hê. Maar as jy nie gedring wil word nie, gaan God jou nie dring nie. Gaan die liefde geen effek in jou lewe hê nie. Selfs baie mense wat net eenvoudig
Hulle wil weet, iemand is lief voor mij. Hulle wil weet, God is lief voor mij. En dan word het daar stop. Ek het al baie keer vir die illustratie gebruik. Dis is, wanneer kinders van die Here die dooie see ervaring begin kry. Daar is net een inloop. Dis een van die redes waarom die dooie see een dooie see is. Daar is niks leven in die dooie see. Want hy het net een invloei. Hy het nergens uitvloei. Baie kinders van die Here is net so. Hulle wil liefde ontvang die hele tyd. Hulle wil gedierig die en daar ontvang kan wees. Hulle wil het inneem. En is lekker. Maar daar is nergens een kanaal. Daar is nergens een gewilligheid. Daar is geen drang om ook liefde te hê soos ek lief is. En dan raak jou hele geestelike belewenis raak so een dooie ervaring. En is dan wanneer baie mense terugval in godsdienst. En hulle hou nie die godsdienstige rituele in hulle levens aan die gang. Om dan bykie kerk toe te gaan, en daar een bykie te bid, en daar een bykie bybel te lees, en daarom so ietsie te geven vir die kerk. Dit is godsdienst. Maar as daar nie liefde in enige van die dinge is, dan beteken het niks. Jy voel jouself. Die liefde van Christus dring my om die onsienlikes raak te sien. Die liefde van Christus dring my om die onaanvaarbares, die verworpenes, ook in die samenleving raak te sien, en vir hulle liefde. En nie my kampanie te kies, vir wie ek wil lief heen. Heer het gesê, as julle lief het, soos die fariseers, beteken niks, hulle is net lief, vir die wat hulle lief het. En ons gerechtigheid, is, uit Christus is baie meer as dit. Ons kan lief hê sonder grens. So, die liefde van Christus, dring ons. We are ruled by the love of Christ, sê een van die ander vertalings, the love of Christ, controls us. Ja, dit is een groot ding. Dit is vanmorgen onszelf moet aan gaan meet. Kan ek rechtig sê vanmorgen, die liefde van Christus beheer my. It controls me. Dit drang my. Of is dit maar baie pligspleging, gewete self, waar mys bezig is. Het stel ons in staat om onszelf ook lief te heem. Godse grootste geskenk aan ons, die liefde, die liefde wat hy vir ons geskenk het, word ons grootste geskenk aan mekaar. En dit wat ek vir jou wil sê vanmorgen ook as ouers, en al vir die ouers ook wat vanmorgen gedoop het, en groot ouers en so aan ook, die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is nie om vir hulle voorsiening te maak vir enig wat hulle gaan studeer. Dit is goed en wel. Die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is nie om vir hulle een neseierkie weg te sit, soos die dag is, hulle kan begin dat hulle goeie weg trek het. Dit is goeie dinge dan, maar dit is nie waar het gaan. Die beste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is nie om te sorg dat hulle die beste skoolopvoeding kry nie. Die beste skool gaan bywoon. Dit is goeie dinge. Maar die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is of jou kinders liefde hê. En jou man liefde hê en jou vrou liefde hê, so dat God ons lief het. En die Bybel praat in Engels van a sacrificial love. Die Afrikaans het nie vertaal daarvoor. Ek praat baie keer van opofferende liefde, maar het maak nie vir my soveel sin nie. Maar Godse liefde is een sacrificial liefde. In ander woorde, dit is een liefde wat bereid is om ingevings te maak, toegevings te maak. Een liefde wat bereid is om die extra myl te stap. Dit is die liefde wat ons vir ons kinders moet leer en moet gee en moet wys. Grote geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, is om van die liefde van Jesus te leer en te bewys. Want dan gaan hy daar die les ook in sy eie lewe kan gaan toepas. Dit bring ons by die laaste gedagte. Die inhoud en die kenmerke, as God sê ek is lief vir jou, dan bring het ons by 'n punt wat ons moet meer leer en ontdek van hierdie liefde. En die beste plek wat ons het kan leer, is natuurlijk in die Bybel en natuurlijk in 1 Korintiërs 13, waar ons 'n paar dinge kry, wat vir ons geleer word, 3 positieve dinge ontgestel, en word daar 15 negatieve dinge gesê, ook wat hy sê, hoe die liefde nie is nie. Nou, baie keer doen die Here dit, dat hy vir ons wys hoe liefde nie is, en dat ons kan leer hoe hy is. Ek is 'n beter perceptie daarvan, ne? So, nou leer ons van die kwaliteit van sy liefde, 1 Korintiërs 13, saamgevat, en dit is nou, wat nie alles gaan inpas in volgende boodskap, want hier is nou klomp gedagte. So, ek gaan nie so vinnig deur hulle hardloop, maar gaan ons volgende Sondag met hulle verder gaan, so 'n bietjie agtergrond ook gee, rondom die hele boodskap wat Paulus hiermee bezig is, 1 Korintiërs 13, wat eintlik vir hulle wil sê is, wat maak regtig saak in die lewe? En wat maak nie saak nie?
Dis nie wat jy kan wat saak maak nie. Dis nie wat jy het wat saak maak nie. Dis hoe jy dinge doen en met watter gesindheid jy dinge doen. Dis wat regtig saak maak. Want hierdie Korintiërs gemeente was 'n moeilike klompie geweest. Nou, bietjie die agtergrond gaan lees van wat in Korinthe aangegaan het, dan lyk het erger as die nuwe Suid-Afrika se kompleksiteit. Want hier was iets van alles geweest. Hier was nou moeilikheidmakers geweest en hier was ongeestelikes geweest. Hier was 'n klomp skerminkels geweest in hierdie gemeente. En Paulus het met hierdie gemeente te doen en nou baie van hulle het ergens so 'n bietjie geestelikheid ontdek. Hulle kom uit 'n heidense aanbiddingsvorm uit en baie van hulle wil daar aanbiddingsvorm sommer so oorgebring het in die Korintiërs gemeente in en het begin doen het. En hy moes hierdie ouens vasgevat het. En vooral toe hulle begin te doen kry met die gawes, toe raak hulle heeltemal oorhoops met die hele storie. En hulle weet nie wat om daarmee te maak nie. En Paulus moet hulle vasvat oor veral twee gawes, die gawe van tale en die gawe van profesie. En is eenaardig dat hierdie selfde twee gawes vandag nog 'n probleem in die kerk is. Want mense verstaan nie wat hier staan. Hulle doen ook die moeite om dit te verstaan. Nou kom Paulus, en ek kan gou dit net vir julle lees. Jy kan net luister as ek nou vir julle lees. Sien op die bord nie. Paulus praat in hoofstuk 12 van genadegawes. En dan kom hy in vers 31 en sê, maar beywer julle met die oog op die beste gawes en ek wys julle 'n nog uitnemender weg. Nou ons Afrikaanse vertaling daar is nie korrek nie. Hy druk dit uit wat regtig daar staan. Wat eintlik daar staan is, jy kyk na die oorspronklike en die sinskonstruksie rondom dit en in die nuwe vertalings is dit verbeter in hierdie opsig. Paulus is besig om met hulle te praat want hulle was besig om net sekere gawes uit te soek. En wat hy eintlik vir hulle sê klink so, hy sê, maar julle beywer julle mos met die oog op die beste gawes. Want julle dink die talegawe en die profesiegawe is die beste gawes, maar kom ek wys julle uitnemender weg. Kom ek wys julle waaroor gaan dit regtig waar. Want hulle het die hele tyd dit daarop toegespits, net soos vandag se kerke, baie kerke, om net op hierdie twee gawes te konsentreer. En as jy nie daai twee gawes het nie, dan is jy nie geestelik en jy is nie vervul met die gees van God nie en jy is nie waarlik gered nie. Dis die grootste klomp. Nou kom 1 Korintiërs 13 vers 1. En met hierdie as agtergrond, want jy sê ons sit hier met 'n kosmopolitiese gemeente, as amper so, as ek die woord kan gebruik, so Hebreë gemeente. Daar is iets van elke nasie, taal en kleur in daai gemeente gewees. Want dit is 'n handelsstad gewees op 'n baie strategiese plek in die destydse Klein-Asië. En almal het daar aangedoen en toe hoor hulle van hierdie gemeente en dan stroom hulle na hierdie gemeente toe. En baie van hulle is gered in ander dele van die wêreld. Nou kom hulle saam en elkeen bring sy belewenis en elkeen bring sy oortuiging saam en op 'n oënde is hier 'n Babelse verwarring binne in die gemeente. En Paulus moet vir hulle 'n brief skryf om vir hulle tereg te wys en in perspektief te plaas. Hoofstuk 12 praat oor gawes, hoofstuk 14 praat oor tale spesifiek en oor profeseë en dan plaas hy liefde in die middel van dit. Hy sê hierdie twee goed is waarmee julle besig is. Maar kom wys julle wat is die uitnemende weg. Waaroor gaan dit regtig waar? Kom ek leer julle van God se liefde. En hy skryf vir ons 1 Korintiërs 13 uit die hart van God uit. Hy sê al sou ek. Nou jy sal sien in hierdie eerste paar verse sê telke male al sou ek. En dis iets wat mense mislees. Want net in daardie woorde en daardie uitdrukking al sou ek lê die hele sleutel van die verstand van die eerste drie verse. Paulus is besig nou in Afrikaans, die van julle wat nou onderskeiding Afrikaans gekry het, sal dit verstaan. Die res gaan ons 'n bietjie verduideliking nodig hê en die res gaan ek gou 'n verduideliking gee. Paulus is besig hier met hiperbole. Weet jy wat dit? Hy praat hiperbolies. Voor het woord. Kom ek verduidelik dit. Wie van julle het onderskeiding Afrikaans gekry? Nie een nie. Of hulle te skaam. Maar Paulus is besig met die hiperbool. Een hiperbool beteken om iets tot die uiterste te drijf om een punt te bewys. Om een argument tot die uiterste onmoontlikheid te drijf om een punt te bewys. Nou sê al sou ek, as het vir enige iemand moontlik sou wees, om al die tale van mense en engele te spreek, is daar so iemand? Nee. Hy sê al sou ek al die kennis hê, is daar so iemand? Nee, net God. Hy sê ook, al sou ek al die geloof het. Is daar so iemand? Nee. Hy dryf die argument heeltyd na die uiterste. Nou sê hy, al sou ek die tale van mense
en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek een klinkende metaal of een leidende symbool geword. Nou kom jy dan in. Nou gaan ek soms maar ietsie so'n lesie gee oor die spreek van tale, wat jy vanmorgen ter harte kan neem. As Paulus hier sê, al sou die gawe hê, die vermoë hê om die tale van mense en engele te spreek, het engele een spesifieke taal? Is daar een ding soos een engele taal? Nee. Ek sê nou sê mense baie keer nou hakel af met hierdie gebrabbel binnen die kerk. En dan praat hulle hierdie rympies wat baie keer voor het geoefen word, en ek het hulle geluister, ek het jare ervaring rondom, en ek het hulle mooi geluister, hulle praat allemaal dieselfde brabbeltaal. Dit is allemaal dieselfde rympies. Hier en daar is even een verandering. Maar het is allemaal om te jezelf. Dan sê dit is die engeltaal wat die Heere vir hom gegeet. Ek sê van, twak. Ek het geen vrees vir teespraak wat dit betref. Want Paulus is bezig met een hyperbool, hy sê nie daar is engele taal, en hy sê, al sou ek die vermoë hê, wat die taal praat engele net so terloops? Engels, ne? Ja. Nee. Dat is by ons wat geloof, engele praat Afrikaans. Stoere boere. Maar wat die taal praat die engel? Enige taal. Gaan kyk in die Bybel, en gaan kyk in die praktijk vandag. Engele het die vermoë om met enige mens op hierdie aarde in enige taal te kan communikeer. So wat sê Paulus eindelijk hier, so hy sê, al sou ek die vermoë hê om soos 'n engel in enige taal, enige menselike taal te kan communikeer, en selfs soos engele tussen mekaar communikeer, is daar sekere engele wat in 'n groepie sekere taal praat, of wat van in die hemel, en as daar ander klompie in die hemel wat in 'n ander taal praat, of praat hulle, die een taal in die hemel. Ek geloof hulle praat een taal. En ek denk in elk geval hulle praat die taal nie, want die taal is een menselike ding. Het word gevormd met die gaamlikheid. So engele communikeer op een manier in die hemelse, in die geestelike domein, wat ons nie weet nie. So ons met die twee goeders moet ons van mekaar losmaak. Al sou ek die tale van mense in Engels spreek, enige taal magtig wees, soos engele. En ek het nie die liefde nie. Dan moet ek, dan is ek een klinkende metaal, een leidende symbool. Dan kom ek, ek gaan vir die vir die illustratie gee. Hierdie ouwens kom uit die heidense achtergrond uit, waar hulle in die godsdienstbeoefening, ek sien vandag nog, onder baie Afrika en inboorlingstam en soan, hulle maak geraas. Want in die geraas word die geeste opgewek. Groot rumoer, dan slaan hulle op dromme en hulle slaan, dis ek om ek, so dat destijds vir ons die dromme geskenk het, om te sê ek wille, ek soek net iemand die dromme slaan, ek soek iemand die dromme speel. Want ek wil nie goed oproep nie, want net ritmische sessie, net vir die tyd moet die daar wees. Ok, dit daar gelaat. Maar, nou slaan hulle instrumente, met oortuiging, en hulle hou niks terug, en hulle maak een groot remoer. Nou kom my ouwens, en hulle ken nou hierdie prentjie. Nou sê Paulus, julle kan praat soos julle wil, julle kan sê julle te taal, julle kan sê wat julle wil, hoe julle wil, maar as julle nie liefde het nie, dan is julle taal, en die vermoë hoe julle met mekaar communikeer, met God communikeer, niks anders as een geremoer nie, een geraas in Godse oore. Nou ek hou daarvan, ek hou van muziek. Ek kan luister, ook kan vir my kitaar speel, en ek sal luister, een solo kitaar is mooi. Ek kan gaan sit en luister as ou solo klavier speel. My mooi, ek raak weg. Of is dit viool of harp is, dan raak ek net so soul, ek raak ook weg. Want muziek kan jou vat na plekke toe, ne. Ek hoor daar net, die grap het ek nie week gehoor het, dat sê, muziek kan jou na plekke toe vat. As jy in sekers instap en dan speel vir Koer Dern daar, dan vat het my na Peek en Pai toe. Maar muziek kan jou wegvoer. Ek kan selfs, en ek het al geluister, jy kry ouwens wat kan dromme speel, dat ouwens een drum solo doen. Weet jy dan, jy kan luister daarna. Maar weet jy wat? Ek sien vir een ding die kans, jy ou moet nie meer een solo speel op symbale nie. Ja, probeer nou so op inkel, jy sit, en hy slaan die symbale. Hoe lang ga jy uithou?
onuithoudbaar. Paulus sê, iemand wat tale spreekt en wat homself uitgee as 'n goeie orator, een goeie communikeerder, een goeie spreker, en daar is die liefde nie. Dis soos daai simbaal Saulo, sy remoer, al sou ek, dis die argument. Dan gaan hy verder, hy sê, al sou ek die gawe van profesie, en ek wil hier ook iets verduidelik, as hy praat van die gawe van profesie, beteken nie fortune telling nie, hoor. Maar dis wat vandag in die kerk gaan draai het. Mense begin jou toekomst vir jou te profiteer. Die Heer het vir my gewys om vir jou te sê. En dan begin die dinge oor jou te profiteer. Profiteer in hierdie sin beteken nie voorspel nie. Dit beteken die verstaan, die uitleg en die oordra van goddelike waarhede. Wat God reeds klaar gesê het, profiteer ek. So terwyl ek hier voor staan, is ek besig om te profiteer. Want ek profiteer Godse waarheid na Here toe. Maar ek waag het nie om vir iemand te sê, weet jy, die Here het net vir my gewys. En vir jou sê. Daai dinge moet oorsigtig voorwees. Daar is 'n beperkte plek daarvoor dat die Here partykeer vir my kan sê, om vir iemand te waarsku of vir iemand 'n woord van bemoediging te gaan gee, maar dan spreek ek uit God se hart uit en ek spreek uit sy woord uit gaan draak, net eenvoudig die woord oor. Ek sê nie wat ek wil nie en hoe ek dit dink nie. Ek gaan gee woord. Dis profetie. Goed. Nou sê al sou die gawe hê om te kan profeteer. Die gawe van profesie en al die geheimenisse, verborgenhede, dis wat hy van praat. Sien, profesie en geheimenisse gaan hier hand in hand. Hy sê al die gawe van profesie om al die geheimenisse te weet, die verborgenhede van God te verstaan en te kan oordra. Dis profesie. En ek het die liefde nie. Nou sou ek al die geloof hê om berge te versit. En ek het nie liefde nie. Sou ek niks wees. En al sou ek al my goed uitdeel. Jy kry sulke mense, weet julle het goeie harte. In hierdie opsig, hulle gee net uit. Maar daar is baie keer onderskeid, daar is sommige mense wat het doen omdat hulle lief het, en daar is ander mense wat het doen om gesien te word, en om goed by die Here te verdien. Maar het doen het as deel van een performance klausule in hulle verhouding met die Here. Ek moet dit doen, sodat die Here my kan bless. Sodat ek hom kan behaag. Haal het uit. Dis nie in die verhoudingsklausule met die Here nie. Ek gee omdat ek lief het. Ek gee omdat die liefde van Christus my dring. Al sou ek al my goed uitdeel. En my lichaam oorgee om verbrand te word. Dit het selfs gebeur in daai tyd. Dat mense gesê het, hulle sal sterf vir hulle geloof. Is dit goed om te sterf vir dit wat jy glo? Ja, nee. Solank jy reg glo. En as mense destyds hulle self oorgee te sit, hulle sal sterf vir hulle kerk. Hulle sal sterf vir hulle oortuigings. Men sterf nie daarvoor nie. Ek het verduidelik. As jy sê ek sal sterf vir my kerk, los dit. Jy moet werk. Ek sal sterf vir my oortuigings. Nee. Maar ek sal sterf terwille van my liefde vir die Here, wat ek nie sal verloor nie. En baie van hierdie mense het van hulle kerk en van hulle oortuigings 'n God gemaakt. En dit vandag ook gebeur. Mense maak van hulle taal en van hulle tradities en van hulle kerke en hulle oortuigings maak hulle niks anders nie as afgod nie. Hulle sal die wêreld omkeer vir dit. Maar hulle sal nie die wêreld omkeer om dit 'n ander plek te maak met liefde nie. Dis afgodery, hoor ek vir sê. Om vir enigiets anders jou lewe af te lê as vir die Here. En omdat jy hom lief het. Ek het ons praat baie keer, ek sê my lewe gee vir dit, of ek sê my lewe gee vir dat, wees maar baie versigtig rondom dit. Okay, so kom ons uit af. Dit sal my niks baat, as ek nie liefde het. Want het gaan nie daaroor oor wie ek is, en wat ek het, en wat ek doen nie. Maar of ek werklik uit die liefde, uit die bron van liefde van God lewe.
en dat wat mijn gesindheid ook al is, mijn motivering voor alles wat ik doe, is omdat ik lief heb. Krijg dit in lijn. Dan praat ons volgende week verder oor die liefdeslangmoedig en vriendelijk en jaloers en al die dingen. Want dit is een mond vol verder. Dan gaan ons ons liefde toets. En ek het al vir jou een paar keer gesê en ek wil hê ons moet dit vanmorgen ook maar weer doen. Sit een paar oomblikke terwijl ons net sit en dink en bepeins wat ons nou gehoor het. As ek in Korintiërs 13 lees, ek gaan lees om, en hierdie week maar weer as jy het nog nie gedoen het, ga lees om elke dag. Ga lees om verschillende vertalings. Je krijgt deze dag op cellfoon, YouVersion, krijg je verschillende vertalings wat je kan downloaden binnen naar die app in. En wat veel een baie goede prentje kan geven, een goede verstaan geven. Dat is in je hand. Wat al die dingen betekenen. Maar ga lees die 1 Korintiërs 13 en elke keer waar je die woordje liefde leest, dan lees je daar God. Of Jezus. Dan gaat hij op een perspectief geven van Godse liefde. En als je het klaar gelezen, dan gaat hij nou stil en je wees eerlijk met jezelf voor de Heere. Want daar die, als ik het zo lees, gaan mijn tegenwoordigheid van de Heere al hier laat beleven. En terwijl ik daar in tegenwoordigheid van de Heere is op dat oomblik, dan begin ik het te lezen, dan lees jij ek, die plek van liefde. Nie daar in ek. As jy daar dinge ontdek, wat jy nie van hou nie, wat veel bedroef, dan buig jy daar voor die Heer en sê, Heere, ek soek die echte. Heere, verander my, om so te kan lief hê soos jy lief hê. Moet nie skrik nie, moet nie weghardloop nie, moet nie in ontkenning ingaan nie. Maar wees eerlijk daar voor die Heer en sê, Heere, so daar is, ek is nie jaloers nie. Ek is langmoedig. Ek is vriendelijk. Dink daaroor. Is dit altijd so? Dit gaan ons bring by beter kwaliteit en een beter belevenis van die liefde waarmee God ons lief het. So in die woorde is God vir my en vir jou sê, ek is lief vir jou. Van daar een wederkerigheid plaats. Daar kom een antwoord. Een van twee. Ek bly ongeërgerd en sê, ek sê, Here, laat u liefde in my lewe echo. Want dis waar het gaan. Mag die Here ons opnuut bewus maak verder van hierdie liefde. En ons opnuut onder die dieper indruk bring van hierdie liefde. Om voor ons bij het dieper belevenis en uitleving van die liefde te brengen. Amen. Kom ons bid saam. Heere, ons eer u vir u woord. U woord is regheid. Dis skerper as 'n tweesnydende swaard, dring deur tot die skeiding van siel en gees. Soos die woord sê van gewrigte en murg. Dit maak scheiding tussen innerlijk en uiterlijk, tussen geestelijk en lichamelijk, tussen dit wat tijdelijk is en dit wat eeuwig onvergankelijk is. Heere, dit brengt scheiding tussen dit wat regtig saak maak. En dit beoordeel ons gedagtes, dit wat ons bepeins in ons harte. Die woord bring ons bij waarheid uit, waarheid van waar ons hoort, in waarheid waar ons ons bevind. Heere, ek bid dat u vir ons sal bring by die plek waar ons hoort om te kan wandel in u liefde. En dat u liefde ons altyd hier sal dring en dat hierdie kwaliteit van u liefde in ons lewens gevestig sal word. Dit is baie om te leer, Heere. Baie ding om te erken, te bely voor jy is verkeerd. Baie mislukkings. Heere, ons gaan nie wanhoop nie. Ons gaan nie mismoedig wees vanmorgen. Ons gaan juist hoop vat. Ons gaan juist vertrouwen neem. Sê, Heere, het ons tot hierdie liefde verkies, geroep, gered
en die sal ons ook daartoe in staat stel. Baie dankie Here vir hierdie woord. Kom maak dit waar in ons lewens om die naam te ontwil. Amen.